Goeiedag vrienden en een baie, baie geseënde paasfeest aan elkeen van jullie. Mag jij en jou gezin, jou geliefdes, so in die paastijd en in jullie nadenken oor die opstanding van Jezus, mag jullie ook niet ook so die kracht van sy opstanding beleef en mag jullie daaruit leven. Ek begin soms so voor ons met een gedig, wat sommer een paar gedagtes eigenlijk net hiervan wil sê. In die duister van die dag wou ons u lig uitdoof, met ons woorde u verag, u van heerlijkheid beroof. Maar in die duister van die dag het die lig soos die morgenster geblom, het die duisternis gesoog voor u mag, en het die dag van die Here gekom. En daarom, vrienden, begin ons ook vandaag hierdie eredienst. Sit ons dit voort en sluit ons dit af in die naam van die Here Jesus Christus, ons Koning en ons Verlosser, die begin en die volleinde van ons geloof. Vriende, genade, barmhartigheid en vrede en oorvloed aan elkeen van jullie, van God ons Vader en van Jesus Christus ons Here, door die krachtige werking van die Heilige Geest. Amen. Kom ons antwoord so op die Here wat ons bij elkaar geroep het vandag, om so daar waar ons ook al mag wees, waar ons in ons sitkamer daar bezig is om die online dienst te kyk of dalk die eredienst vanoggend bygewoon het, maar kom ons antwoord op die Here se groot genade en op dit wat ons vandag ook vier. Julle wat die Here dien, prys hom, vereer hom nageslag van Jakob, betoon hom eerbied nageslag van Israel. Die nood van die hulpelose het hy nie veronagsaam nie, nie gering geskat nie, hom daarvan nie teruggetrek nie, maar die hulp geroep na hom het hy gehoor. Jubilate, vriende, kom ons wees blij en kom ons vier vandag die opstanding van ons Here Jesus Christus. As een mens so van tyd tot tyd op die kleiner plattelands dorpies van Suid-Afrika kom, dan is een ding wat nogal regtig, ek denk, vir een mens uitstaan buiten die ongelooflike mooi van die platteland, is die baie duidelike, eintlik wil ek sê, verval van die infrastruktuur. Nou, vir een fotograaf is dit soos een kind wat in een lekker goedwinkel gekom het, want dit loop oor van potentiaal, een stikkende huisie hier, en een vreemde dingetje wat jy kan sien al oud geword het daar, en is eintlik baie potentiaal vir baie mooie foto's. En dit is natuurlijk iets wat ek graag uitgebuit het, toe ek so op die platteland gewoon het, om te gaan soek vir die regtig unieke mooie foto's. En ek onthou so een specifieke dag, wat ek bykie so in my ou groen Land Rover geklim het om
om so 'n bietjie die plaaslike graansilo's te gaan afneem. En ek onthou ook het so om die silo's nog gery om die ideale plek te kry. Ek het nogal die week spesifiek die wolke dopgehou om seker te maak ek kry 'n dag met mooi wolke sodat ek 'n mooi agtergrond ook in die lig kan hê. En die wolke was reg en alles was net reg. Ek het so weet in 3-4 uur die middag het ek gou kans gekry en die tyd van die dag was reg en ek het gery en terwyl ek so om die silo's gery het en vir die regte hoek gesoek het, het ek toe op 'n stadium besluit op 'n bepaalde hoek en ek het uit die kar uit geklim en so 'n bietjie in die veld ingestap. En daar in die veld kom ek toe af op eintlik die ou treinspoor wat nog daar was, waarmee ek seker is hulle deur die tyd jare terug met die trein graan kom haal het uit die silo's en weer weggevat het en waarskynlik so versprei het aan die verskeie plekke waaraan hierdie betrokke silo's nou maar eintlik verskaf het. En hierdie trein was so eintlik in 'n tipe van hy of die treinspoor het so eintlik geëindig in 'n doodloop. En ek onthou hoe hierdie treinspoor en hierdie geroeste stawe en hierdie veld wat so oor het begin groei het, hoe dit my absoluut net aangegryp het en ek eintlik net hierdie ding begin afneem het. Ek het eintlik vergeet van die series wat ek wil afneem en ek het vir die res van daardie middag net gefokus op hierdie spesifieke prentjie wat ek ook graag nou met julle wil deel. 'N Prent wat my regtig ek dink aangegryp het omdat dit ietsie simboliseer van 'n baie menslike emosie van finaliteit. Die titel wat ek die foto gegee het was net gewoon End of the Line. Doodloop straat. Ek wonder vriende as jy vandag so na hierdie foto kyk wat die emosie is wat dit by jou laat opkom. Dalk het jy al ook iets soos dit beleef, iets beleef van dit wat ek beleef het toe daar by hierdie ou verlate vergete treinspoor gestaan het. Dalk het jy al iets beleef of beleef jy tans dalk ietsie van 'n doodloopstraat. Van om vasgeval te wees of te voel. Van opsieloosheid, van hooploosheid. Ietsie van ek het nou so ver gekom en nou niks. Van watter kant toe nou? Of sommer net van om soos die Engelse sê, stuck te wees. Vrienden, ons lees in die evangelie van Lukas van twee mense wat kort na die opstanding van Jesus hulle self juis bevind in so'n situasie. Hulle self bevind in 'n doodloopstraat. Op 'n treinspoor wat eindig, einde van die lyn. En ongelooflik hoe die Here Jesus ook vir hierdie twee mense weer op 'n nuwe pad sit. Hulle voete weer op 'n nuwe pad sit, vir hulle 'n nuwe weg baan. En ek nooi jou om saam met my te lees uit Lukas 24 van vers 13 af, waar ons lees van die Emmausgangers. Kom ons lees saam uit die woord van die Here. Op dieselfde dag was twee van hulle op pad na 'n dorpie met die naam Emmaus, 12 km van Jerusalem. Hulle was in gesprek met mekaar oor al hierdie dinge wat gebeur het. Terwyl hulle so gesels en gedagtes wissel, het Jesus self nader gekom en met hulle saam geloop, maar hulle oë is verhinder om hom te herken. Hy vra hulle toe, wat is dit wat julle so ernstig met mekaar loop en bespreek? Met somber gesigte
gaan hulle staan en een van hulle met die naam Kleopas antwoord om, is u dan die enigste vreemdeling in Jerusalem dat u niet weet van die dingen wat in die afgelopen dag daar gebeur het nie? Hy vraag hulle, wat er dinge? Hulle antwoord om, die dinge in verband met Jesus van Nazareth, een profeet wat machtig was in woord en daad voor God en die hele volk, en hoe ons priesterhoofde en die leraar van ons raad om oorgelever het, om ter dood veroordeeld te worden en om gekruisig het. Ons het so gehoop dat dit hy is wat Israël zou verlos. Maar boonop is dit vandaag al die derde dag van dat die dinge gebeur het. En nou het een paar vrouwen uit ons kring ook nog ontstel. Hulle was vanmorgen vroeg bij die graf en kon sy lichaam nie kry nie. Hulle het kon vertel dat hulle een verskyning gesien het van engele wat gesê het, hy lewe. Sommige van ons mense het ook naar die graf toe gegaan en dit net so gekry soos die vrouwen gesê het, maar hom het hulle nie gesien nie. Toe sê hy vir hulle, wat een gebrek aan begrip en wat een traagheid van gees. Glooi julle dan nie al die dinge wat die profete gesê het nie? Moes die Christus nie hierdie dinge lei om in sy heerlikheid in te gaan nie? Daarna het hy by Moses en al die profete begin en al die skrifuitsprake wat op hom betrekking het vir hulle uitgeleg. Toe hulle by die dorpie aankom waarin hulle op pad was, het hy gemaakt of hy verder wou gaan. Hulle het echter by hom aangedring en gesê, bly by ons, want het is amper aand en die dag is al voorbij. Toe het hy ingegaan om by hulle oor te bly. Terwijl hy saam met hulle aan tafel was, neem hy die brood, vra die seun, breek dit en gee dit vir hulle. Toe gaan hulle oë oop en hulle het hom herken, maar hy het uit hulle gesig verdwyn. Hulle sê toe vir mekaar, het ons harte nie warm geword toe hy op die pad met ons gepraat en vir ons die skrif uitgeleid nie? Hulle het dadelijk opgestaan en na Jerusalem teruggegaan. Daar kry hulle die 11 en ander mense by mekaar en sê, en die sê, die Here het regtig opgestaan en hy het aan Simon verskyn. Toe vertel hulle wat op die pad gebeur het en hoe hy aan hulle bekend geword het, toe hy die brood gebreek het. Vrienden, ons lees tot sover. Kom ons word 'n paar oomblikke stil en dan bid ons saam. Ons liefdevolle God en Hemelse Vader, Here, dankie dat ons die voorreg het om vandag, ek wil sê die feest van alle feeste te mag vier, Here Jesus, om saam te kan nadink aan die kruis, maar belangrik, Here Jesus, aan die opstanding. Here, dankie dat U die dood oorwin. Dankie dat U ons saam met die oorwinnaars gemaakt het, dat ook op ons opgestaan het in die doodheid. Ja, Here, dat U ons red van die verderf, en dat ons ook nou as U kinders mag leef, en saam met die woordheid mag lees, Here, om dit te gedenk en om by U te leef. Ons vra dat U woord vir ons ook vandag sal kom oopbreek, dat ons dit sal kan hoor, en sal kan verstaan, en sal kan gaan uitleef, in Jesus' naam. Amen. Vriendes, wat gebeur hier in hierdie gedeelte? Ons lees in Johannes 19 vers 25 van Kleopas, wie sy vrou Maria ook by die kruis van Jesus gestaan het. En as hierdie Kleopas dieselfde Kleopas is waarvan Lukas praat, dan kan ons met relatieve sekerheid sê, dat het Jesus sy aardse oom en tannie was, Kleopas en Maria, wat dan vermoedelijk ook in Emmaus geblei het. En ons sien, hulle bevind hulle self juist op opstandingsondag van alle dag, bevind hulle self op een pad, juist van Jerusalem af op pad terug na hulle huis toe, pad terug in Emmaus toe. Maar as ons luister wat Lukas vir ons vertel oor waar hierdie twee mense in hulle harte en in hulle gedagtes was, dan kom ons eintlik agter, vriende, hierdie pad waarop hulle self bevind,
is eigenlijk niet die pad wat naar hulle huis toe lei nie, maar so'n bietjie een ander type pad waarop hulle hulle self bevind. En Lukas beskryf het vir ons so mooi. Hy gebruik woorde soos dat hulle ernstig in gesprek was met mekaar. Hy gebruik woorde soos dat hulle met somber gesigte vir Jesus geantwoord het, toe hy vir hulle vra oor wat aangegaan het. Ons kom achter dat hulle een hoop gekoester het hier diep in hulle harte, dat Jesus daar die een sal wees, die Messias, wat God gestuur het om Israel te kom bevry. Maar hy is gekruisig, en nou is dit al die derde dag, vertel Lukas vir ons sê, of het hulle gesê, en hy is verseker dood. Nou die interessante sommer net daarvan is, dat die Jode geglo dat die gees van een mens eerst 3 dae nadat hy dood is, sy lichaam verlaat het, en daarom, omdat het die derde dag was, het hierdie 2 mense besluit, maar dan moet hy dan nou verseker dood wees, want sy gees is dan al klaar by die Vader, is dan al klaar uit sy lichaam uit. So hy moet verseker dood wees. Ons hoor ietsie daarvan, dat hulle hoop, dat hulle gekoester het, absoluut verpletter was. Ek dink, hulle is teen die grond, waar hulle hier op hierdie pad bezig is om te loop. En dan, boop dit nou nog alles, sê hulle dat hulle nog verder ontsteld is deur nuus wat hulle gekry het, dat daar van die vrouwe daar die oggend by die graf was, en dat die lichaam van Jesus nie daar was nie. En hulle is ontsteld daaroor, want hulle dink sy lichaam is gesteel. Ja, daar is vrouens wat vir hulle vertel dat hulle dink Jesus het opgestaan van die engele, maar hulle weet ook nie of hulle die vrouwens moet glo of wat aan die gang is nie. Hierdie 2 mense, vriende, is nie op pad huis toe nie. Hulle is nie op pad Emmaus toe. En dis nou maar die pad waarop hulle self bevind nie. Hulle bevind hulle self op 'n pad. Soos hierdie treinspore waarom hy ons begin het. Hulle bevind hulle self in 'n doodloopstraat. Soos dit waarvan Pieter ook donderdag aand gepraat het. Hulle bevind hulle self op 'n pad wat doodgeloop het. Hulle beleef hierdie vasgevalheid van 'n doodloopstraat. Hulle beleef hierdie hooploosheid van 'n doodloopstraat, van opsieloosheid, van wat nou? Wat nou volgende? Maar dan die verrassende, vriende, op opstanding Sondag kom doen Jesus hier 'n paar dinge op hierdie 12 kilometer stofpad waarmee hy vir hulle 'n nuwe weg kom baan, waarin hy hulle voete op 'n nuwe pad kom rig. En die heel eerste ding wat Jesus doen en wat ek graag wil uitlig is, hy kom baan 'n nuwe pad met die parakleet as reisgenoot. Nou wil ek dadelik julle gedagtes terugvat na Pinkster 2020, waar ek en Pieter 'n bietjie gesels het oor hierdie beginsel van parakleet. Parakleet wat dikwels in die woord vertaal word met die woord Heilige Gees, of eintlik vertaal word met die woord trooster, maar wat verwys na die Heilige Gees. Maar 'n woord wat letterlik beteken, of die betekenis het van iemand wat langs jou inkom om jou te help, om jou by te staan. En wat Jesus letterlik hier doen, is dat hy op opstanding Sondag langs hierdie 2 mense ingekom het om hulle te help, om hulle te bemoedig, om die rol van parakleet ook vir hulle te vervul. Om saam met hulle hierdie stofpad te loop. Hy, die opgestaande Jesus, die koning van die konings, die een wat so pas die dood oorwin het, hy is saam met hierdie 2 mense in hulle vertwyfeling op pad. Hy is saam met hulle op pad om hulle hoop wat verpletter is te herstel. Hy is saam met hulle op hierdie pad om hulle somber gesigte weer in vreugde te verander. Hy is saam met hulle op hierdie pad
om hulle ontsteltenis in vrede te verander. Hy loop saam sodat hulle nie een tree van hierdie moeilike doodlooppad waarop hulle hulle self bevind, alleen hoef te loop nie. En om hierdie doodloopstraat te transformeer in 'n nuwe pad met nuwe hoop op die koninkryk van God. Die tweede wat ek wil uitlig vandag is dat hy 'n nuwe pad vir ons baan met nuwe insig oor wie God is. Want sien vriende, wat ons moet onthou is dat die begrip God en godsdienst vir die antieke mens oor die algemeen 'n baie negatiewe begrip eintlik was. In die opsig dat mense van die vroegste tye af, as ons na godsdienst gaan kyk van die vroegste tye af, dat mense eintlik altyd in vrees vir die gode geleef het, want in hulle koppe was die gode wesens wat baie aspris was en eintlik nie van die mens gehou het nie, eintlik net soort van die mens wou rondskuif soos pionne op hulle bord en mens was maar absoluut net blootgestel aan wat hierdie gode aangevang het. En daarom as gevolg van 'n vrees wat mense vir gode gehad het en as gevolg van 'n eintlik 'n afstand en 'n gesnydheid van die gode af, het mense offers gebring en 'n klomp dinge gedoen net sodat hulle die gode tevrede kon hou. Sodat die gode nie sou besluit oor die as ek nou gaan plan dat die gode sou besluit lus nou as prins en lil hierdie jaar maar hierdat my oes moet misluk nie of my gesep het daar waar ek in die veld geloop het met 'n weerlastraal omdat hulle nie van my gehou het nie. So mense was die hele tyd besig om seker te maak dat die gode nie vir my kwaad is nie en nie iets snaaks aan my gaan aanvang nie en iets aan my gaan doen nie en alles wat hulle gedoen het het daar uitgekom uit 'n vrees vir die gode. En dit buite daarvan dat God reg van die begin af homself aan Israel kom openbaar, dit is 'n gans ander tipe God. Dis buite daarvan dat Israel eintlik van die begin af iets anders oor God geleer het en eintlik geleef het met die wete dat God 'n God van liefde is wat anders was as hierdie begrip om die mense geleef het. Dat hy God was wat in verbintenis met mense geleef het. Dat God was wat lief was vir mense, wat gesorg het vir mense en so voort. Ten spyte daarvan het Israel keer op keer maar net weer teruggeval in ou gewoontes van om hierdie liefde vir God, hierdie God wat gans anders was en gans anders is, om hom maar net weer te hanteer soos al die ander gode. Gedink hulle kan hom ook manipuleer met allerhande offergawes en allerhande menslike dinge. En as Jesus hier saam met hierdie twee Emmausgangers op 'n stofpad besig is om die wet en die profete vir hulle uit te lê, deur alles wat op hom van toepassing was vir hulle uit te lê en duidelik te maak, dan kom Jesus en hy bevestig eintlik net weer opnuut aan hulle dat die God van Israel waarlik die God is wat hy homself aan hulle geopenbaar het, naamlik 'n God wat in verbintenis met die mens wil leef, 'n God wat ons lief het, so lief dat hy sy enigste seun vir ons gegee het sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal ontvang. Hy kom bevestig dat God in 'n nuwe verbond met my en jou wil leef. Dat hy Jesus Christus as losprys gegee het om ons met hom te versoen, dat ons nou vry kan wees, vrygemaak van die sonde en dat ons nou ook saam met Christus uit die doodheid opgewek is. Dat ons dood is vir die sonde en dat ons nou kan lewe vir Christus. Christus kom bevestig eintlik hierdie dinge
aan die Emmausgangers en ook aan mij en jou, dat hier een nieuwe pad is, een nieuwe manier van denken oor God, dat hij liefdevol is, een nieuwe manier van denken oor God, die zegt dat die gaan oor een klomp duws en duins en om God tevreden te stellen of om God te proberen manipuleren, maar oor een liefdesverhouding waarin ons met God kan leven. En dan die laatste gedachte wat ik wil kom uitleg is dat Jezus samen met hulle aan tafel gaan zitten en daardoor een nieuwe pad baan dier vir hulle ook te wijzen op een nieuwe type leefstijl. Nou waarvan praat ik? En het is so ongelooflijk mooi als we gaan kijken wat hier gebeurt. Want wanneer Jezus die brood neem, dan herinner hij ons dat hij wat zelf God is, dat hij mens geworden het, dat hij vlees geworden het, dat hij letterlijk in ons schoenen kom staan het, om met ons te identificeren en niet te oordeel nie. Ja, wanneer hy die seun vra vir die brood wat hij geneem het, dan herinner hij ons aan die belangrijkheid daarvan om elke dag naar die wil van God te vragen en daar volgens te leven. Wanneer hij die brood breek, dan herinner hij ons daaraan dat hij homself ook vir my en vir jou kon breek het aan die kruis. Dat hij homself kon breek het sodat daar heling kan komen. Sodat dit wat stikkend is, dit wat gebreek is in hierdie wereld, dit wat hierdie sonde gebreek is, weer heel gemaakt is en word en kan word deur Jesus Christus. En wanneer hij die brood gee, aan tafel samen met die twee Emmausgangers, herinner hij ons dat hij homself kom gee, zodat daar verzoening kan wees tussen ons en God en tussen mensen onderling. En hierdie acties is precies ook dit wat hij, Jesus Christus, voor ons kom leer het. Dit is precies ook die nieuwe weg wat hij voor ons kom baan, die nieuwe manier van doen, een pad waarop ons op een andere manier kan leven. Dit is die nieuwe weg waarop ons moet wandelen. Een weg, een pad waarop ons in plaats daarvan om oor ander te oordeel, onszelf in hulle skoene kan plaas om te verstaan, om te identificeren, om te kan empathiseren, om te kan omarm, te kan bijstaan, om samen met anderen op pad te kan wees. Dietrich Bonhoeffer het so mooi gesê, ons moet ophouden om mensen te oordelen op grond van wat hulle gedoen het of niet gedoen het nie. Ons begin om mensen eerder te oordelen op grond van wat hulle swaar kry is. Om iets met andere woorde daarvan te zeggen dat ons soos Christus brood moet worden, in mensen se skoene moet gaan staan en vra maar wat is dit dat die mense dat zwaar krijgt? Wat is het dat maak dat die ou gedoen het wat hy gedoen het? Want als iets achter het, als een seer achter het, wat ons moet verstaan. En wat als ons onszelf in die skoene geplaas het van die persoon, hoe kan help om weer heel te maken. Ja, dat is een pad, dat is een weg waarop ons dagelijks naar die wil van God moet vragen en daarna moet streef met alles wat ons denk en wat ons doen, dat ons daders van Godse woord sal wees in die wereld, dat ons deur wat ons doen en wat ons denk, Godse wil sal gaan uitvoer tot eer en verheerliking van sy naam. Ja, dit is een nieuwe weg wat Christus voor ons gebaan het, waarop ek en jy elke dag
bereid moet wees om ons kruis op te nemen en onszelf soos Christus te breek. Want sien vrienden, net soos Christus aan die kruis sterf, nooi Christus ons ook eindelijk om aan een kruis te sterf. Om ook aan onszelf te sterf, van die eie ego, om dit een kant te skuif, om onszelf te breek en eindelijk te vraag, maar hoe word ek minder zodat Christus in my leven al hoe meer kan word en ek daardoor verander ook Christus' liefde dan gaan deel. Net aan die laatste gedachte van eindelijk hierdie nieuwe pad waarop Christus ons stuur, dat ons onszelf ook zal uitdeel soos wat hy die brood van die lewe homself vir my en vir jou uitgedeel het, deur ons tyd te gee, deur ons liefde te gee, deur ons vriendelijkheid, ons sorg, ons omgee te gaan gee vir ander mense, zodat God ons daardoor ook kan gebruiken als instrumenten van sy heling, van sy vrede, van sy versoening in hierdie wereld. Vrienden, ek weet nie waar jy jouself dalk op hierdie pad mag bevind nie. As jy so weer vir 'n oomblik kyk na hierdie prent, weet nie waar jy jouself dalk mag bevind in terme van 'n doodloopstraat, in terme van 'n gevoel van vastgelooptheid nie, in terme van een gevoel van hooploosheid, of wat dit ook al is, wat jy tot hier gebring het. Mag jy vandag, vriende, mag jy opnuut net weer ontdek, Jesus is Parakleet, deur die Heilige Gees van God, is hy saam met jou op hierdie pad, op hierdie doodlooppad wat ons baie keer beleef, hierdie gevoel van doodgelooptheid. Mag jy weet, hy is saam met jou elke tree op hierdie pad, dat hy langs jou inkom om jou te help, om jou by te staan en om 'n nuwe weg vir jou te baan. Mag jy daar waar jy dalk 'n doodgelooptheid beleef in terme van die verhouding met God, daar waar jy dalk met die verkeerde godsbegrip leef, dalk 'n verbruikerstype godsbegrip, dat jy God op een of andere manier kan manipuleer, of dalk met skuldgevoelens, dat jy elke dag bezig is om 'n klomp dinge te doen, net omdat jy bang is dat God jou dalk hier ergens om 'n draai wil, of om 'n hoek of 'n draai wil seermaak, of wil vernietig, omdat jy dalk op 'n verkeerde manier leef, of wat ook al, mag jy bevry word van alle gedagtes wat jy die verkeerde idee oor God gee, en mag jy hierdie krag van Jesus' opstanding net weer ontdek, dat God gans anders is, dat hy God is wat in verbintenis met jou wil leef, dat hy jou so lief het, dat hy sy seun vir jou as losprys gegee het vir die versoening van jou sondes, sodat jy mag vry wees, sodat jy kan vrykom van hierdie verdienstelike tipe godsdiens, en dat jy net in liefde en met liefde vir God kan wees, kan leef tot eer van die Here jou God. Dan mag jy ontdek vandag dat die Here vir my en vir jou ook roep om op 'n nuwe pad te gaan loop in hierdie wêreld. 'N pad wat die paaie van die wêreld oortref. Omdat hy my en jou ook roep om soos hy brood te gaan word vir die wêreld. Ja, mag jy in plaas daarvan om te oordeel oor ander, jouself in ander se skoene gaan plaas. En daardoor, deur die liefde van Christus, versoening gaan in plaas van verdeeling. Mag jy elke dag na die wil van God vra en ook leef, deur te streef daarna om die wil van God uit te leef, nie omdat jy daardoor iets wil kry by die Here, of omdat jy jou verlossing daardoor wil koop nie, maar juist omdat jy
deur die kracht van Jesus' opstanding reeds die dood oorwin het en jy vrygemaakte kind van God is. Dan mag jy bereid wees om ook jouself te breek, zodat jij bij die gebrokenis van hart kan gaan zitten, om daar ook Christus sy heling en sy vrede te brengen. Dan mag je bereid wees om jezelf dan ook te gaan uitdeel, om eindelijk Christus te gaan uitdeel, om van jezelf te gaan geven, van je tijd te gaan geven, om je liefde te gaan geven. Wat het ook al is wat je kan geven, maar om te gaan geven, zodat ons ook daar die hierdie wereld waarin ons leef kan gaan transformeer die kracht van Jesus' opstaan. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons bring aan U die lof en die eer, want U, Here Jesus, het die dood oorwin. En U het alle dood op straat kom transformeer, Here. In een weg waarop ons in die voetspore kan lopen, in een weg van hoop, op een pad, Heere, waarop U ons ook roep om te leef volgens U wil en tot versoening en heling van die wereld waar ons leef. Heere, gee dat ons nie die opstanding vanzelfsprekend sal aanvaar nie, maar Heere, dat ons elke dag een herinnering daarvan zal gaan leef. Met dankbaarheid in ons harte, Heere Jesus, voor dit wat U aan die kruis en in die opstanding voor ons gedoen het. En ja, Heere, gebruik ons ook en stuur ons ook om juist op hierdie nieuwe pad te gaan leef. As niet gemaakte mense, as opgestane mense, wat saam met U die dood oorwin het. In Jesus' naam. Amen. Vrienden, ons het nou geleentheid om die Here te dien met ons offergawes en jy is baie welkom om gebruik te maken van die SnapScan barcode wat op die scherm zal verschijnen, of alternatiefelijk ook van internet bankdienste. Terwijl ons dit doen, vrienden, een paar afkondigings. Heel eerste, vrienden, wil ik net weer een keer herinner of vraag, die jeug het dringend hulp nodig. As jy dan die gaal of die passie vir jong mense het, vir kinders het, asseblief kontak die jeugkantoor, hulle sal graag van jou wil hoor. Ons het hulp nodig met kategese, met mentors, met helpers op Sondag, asseblief, kom gee jou tyd, kom gee jou liefde, kom gee jou gawes en kom dien ook op hierdie wyse in die koninkryk van die Here. Dan wil die jeugband ook vra, asseblief, as daar enige mense is wat graag wil deel word van hulle as een dynamische span, wat ook so die aandierendienste bedien met die gave van muziek, dat jy ook hulle sal contact, van Marlies sal contact, sy sal graag van jou wil hoor, as jy ook deel wil word van die aandierendienst bedieningsspan. So bring jou instrument, bring jou gaves, en kom neem ook daar aan deel. Dit dan al wat die afkondigings betref, vriende, kom ons sluit af met een loflied tot eer van die Here. En hoe dan anders om as om op opstanding Sondag af te sluit met die oorwinningslied nie. Kom ons sing lekker saam. Altijd zal bestaan, hij bestaat.
Mag die liefde van God, die genade van Jesus Christus en die gemeenskap van die Heilige Geest by elkeen van julle wees. En mag jy so in hierdie week en in die jaar wat voorlê, mag jy elke dag leef uit die krag van Jesus se opstanding. Amen.